spreek die Here. Kom, kom, kom Godheilike Gees, kom, in u grootheid en in u krag. Spreek tot ons, Vader. Raak ons aan. Ja, Vader, ek bid. U weet hoe ek nagtig gebid het en gevra het. Dat u die spreker sal wees. En ek net die mens verstaan. Dankie, Vader, dat u getrou is. Moenie bevrees wees nie. Ek is met jou elke dag. Ook nou. Dankie, Vader. In Jesus naam. Die naam bo alle name. Die naam voor wie elke knie sal buig. En elke tong sal bely. Dat hy die koning is, die almagtige. Amen. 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 Kan julle my hoor? Of moet ek deur die keuse praat? Wat sê jy daar? Los hom net daar, jy kan net daar lê. Alraai, ja, dis goed. Ek wil net weet. Vader het met my gepraat, seker 3 weke terug, vir my gesê, ek het nie geweet ek gaan gevra word nie, maar hy het met my gepraat, en gesê, ek wil met jou praat, en sê, ek is die weg, die waarheid, en die lewe. Nou wat wil ons meer hê as dit? En as ons nou ja, vergewe dit maar ek murmureer nie hoor, vir een oomblik. Nee, daar kan ek hom nie indruk nie, dan gaan hy as ons, ek dink ek moet nou slim wees, nie dat ek slim is, maar kom ek kyk wie ek kan optiveer, wat vir ons 'n paar verse kan lees, behalwe as julle nou maar wil hê ek moet dit doen, dan moet julle maar geduld hê. Ek wil vir ons 'n paar versies lees uit Johannes 14. Dis mos nou die tyd wat ons op die oomblik in is, in was en uitgaan. Laat julle verstand, wil en emosie nie ontsteld wees nie. Vertrou in God en vertrou in my. Johannes 14 vers 1. In die huis van my Vader is daar baie blyplek. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan vir julle plek voorberei. Wat 'n belofte. Wat 'n belofte. Jy weet, nou dat ek praat oor belofte, God het 7000 beloftes in die skrif gemaak. En elke een nog nagekom, behalwe die in Openbaring, wat nog moet gebeur.
Dis die God wat, as hy beloof, dan doen hy dit. Want ek gaan weet julle en die pad ken julle. Thomas sê vir hom, as ek nou hierdie Thomas se woord lees, dan dink ek so aan my op, partykeer. Thomas sê vir hom, ons meester, ons weet nie waarheen u gaan nie. Hoe ken ons die pad, kan ons die pad ken? Jesus antwoord hom, ek is onveranderlik dieselfde. Hoor nou hierso, vers 6. Die pad, die waarheid en die lewe. Niemand gaan na my Vader toe, behalwe deur my nie. Jo, ek is die pad, die weg, die waarheid en die lewe. As jy my geken het, sou julle my Vader ook geken het. Van nou af ken julle hom en het julle hom gesien. Die ding wat vir my die meeste tref die laaste tyd, weet ek nie of omdat ek nou so oud begin word nie, maar ons vergeet dit nou maar. Weet jy dat die grootste ding wat op die oomblik in die lewe in die wêreld gebeur, is dat hoe mense op dwaalweë gelei word. Wat jy nou hierdie ding afval. Want hier is soveel dwalinge wat plaasvind en baie van dit gebeur binne die kerke. Dis die ergste, dis die vreeslikste. Is dat ek wil hom nie noem nie. Hy is nie waardig nie. Die Satan is die ou wat die grootste beplanner en verdraaier van dinge is wat jy kan kry. Maar ons het nou net gelees hierso, dat as ons in die Gees wandel, dan lei die Gees ons. So nou, ek het vanmiddag weer so gebid en gevra, dat die Heilige Gees op 'n baie besonderse wyse met my en met julle elkeen sal praat, dat ons iets vanaand sal kry, wat ons sal warm maak. Dat ons nie sal worry oor die koue nie, maar dat ons net sal sê, dit is lekker gewees om saam te wees in die vuur van die Heilige Gees. Ek praat mos nou skrif as ek dit sê. Die goed wat ek sommer uit die lug uitgryp nie. Die 4 tonge het in Handelinge 1 op hulle neergedaal. Almal is aangeraak. En dis vandag nog dieselfde. Glo ons dit? Begeer ons dit? Dan kry ons dit. Vergewe maar die in en uithaal. Maar ek kan nie lekker kyk na julle as ek die bril op het nie. Nou, wat is ons grootste probleem van die tyd waarin ons leef? Weet ons elkeen wie ons eintlik is?
Ek dink dis die ding wat die wêreld die meeste mee worstel. Hulle weet nie wie hulle werklik is nie. Nou kom ons luister net gou, wie is ons? 'n Mens, jy is baie spesiaal. Nie 'n lig wat iewers ek net beter kan sien. Ja, ek sukkel om te sien met hierdie lig. Ek is jammer, pastoor. Maar dit is nou 'n probleem. Ja, dit maak 'n groot verskil. Baie dankie. Jy is die lig. Amen. Voel jy ook dikwels ontoereikend, asof jy nie 'n bepaalde doel het nie, wat God jou nie hoor, en hy jou nie aanvaarbaar vind nie? Ons praat jou van hoe spesiaal jy is. Maak dit naamlik sit. Naamlik Satan sit dikwels agter hierdie gevoelens, want sy magtigste wapen is om jou gewete aan te val. Kan jy jouself vergewe? Die Satan probeer jou konstant aan jou verlede probeer herinner. Jou sonde. Verskeie besluite, verskeie keuses, ongehoorsaamheid. Jy sien waarop hamer hy, nou kom ons en ons het hierdie woord, en die woord sê nou vir ons, maar ek is. Moses kom en hy sê vir Vader, toe Vader hom stuur, wat moet ek nou vir Farao sê? Moet ek daar by hom kom en ek sê, ek wil die Israeliete nou wegvat. Wat gaan hy vir my vra? Wie het jou gestuur? Sê God vir hom, jy sê net vir hom, ek is het jou gestuur. Weet julle die woordjie ek verskyn, julle moet baie mooi luister hierna. Die woordjie ek verskyn 6664 keer in die Bybel. Die woordjie ek. Nou dit is baie interessant. Ons weet wat die syfer 6 beteken in die Hebreëse taal. Wat beteken die syfer 6? Die getal van die mens. Reg, broer? En hier kom ons, en ons kry in die Bybel, in 1 IV kry ons dit dat, daar staan 6664. Dit nie interessant nie. 3 maal 6. Vader, Seun, Heilige Gees. En die 4 op die einde is Vader, Seun, Heilige Gees en jy en ek. Dis die 4. Nou sê ek, joh, maar as dit so belangrik is, die ek is, die ek, dan kan ons mos maar daarop steun, en ons kan daarmee werk, want dit is kragtig, dit is groot, dit is wonderlik. En ons het gehoor wat sê Jesus, as ons in hom is, dan is ons in die Vader. So ja, ons het
'n groot verantwoordelikheid oor hoe ons hierdie wie is ek hanteer. Hoe sien die Here jou? Psalm 8 vers 6. U het hom net 'n bietjie minder as 'n goddelike wese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. Mense, dis nie ek wat dit sê nie. Die woord sê dit, Psalm 6 sê, Psalm 8, vers 6. As jy aan Christus behoort, is jy 'n nuwe mens. Korintiërs. Jesaja 49. Hy sal jou nie vergeet nie, want jou naam is in sy handpalms ingegrafeer. Hoor julle mooi wie ons is? Besef ons wie ons is. En as ons dit dan besef, vra ons vir onsself, is ons dit waardig? Leef ons daarna? Praat ons daarna? Doen ons daarna? Die Here ken jou. Hy sien dwars deur my. Hy ken my gedagtes. Hy ken al my weë. Hy weet wat gaan ek sê. Hy omsluit my van alle kante. Hy neem my in besit. Hy is bokant my begrip. Kan ons dit werklik verstaan, alles wat hy vir ons sê, hy weet van ons. Matteus 10 sê, hy weet presies hoeveel hare is op jou kop. Vader, dankie dat jy Willemse nog gesien het. Hy ken my nog selfs voordat ek in my moeder se skoot gevorm is. Hy het my en jou saam met hom in die skepping beplan. Dis al groot. Dit dan voor die skepping het hy al bepaal, elkeen van ons wat hier sit, ons gaan hier wees op hierdie aarde. En hy wil dit en dit en dit met ons doen. Alles het hy bepaal. Ek weet nie. My kop is te plat daarvoor, ek amper om dit alles te glo. Dis so groot. Hy het selfs bepaal waar jy sal woon. Hy het jou presies gemaak, soos hy jou wou gehad het, op wonderbaarlike wyse. Hy het jou presies gemaak. Hy hou jou, hy het jou gemaak, net soos hy is. Ons is na die beeld van God geskape. Dit staan in die woord. Net soos hy wou, jy moet lyk. Met 'n bepaalde doel om jou te gebruik. Hier is nou 'n groot.
Hy het ons geskape met 'n bepaalde doel om jou te gebruik. Broer en suster, besef ons wat hier staan, hoe groot dit is. Dat ons nie sommer net mense is nie, dat ons mense is met 'n doel gemaak en met 'n direkte opdrag en doel wat ons moet uitleef op hierdie aarde. En weet julle wat? Hy gaan van elkeen van ons vra eendag. Hoekom het jy dit nie gedoen wat jy moes gedoen het nie? Of dankie vir dit wat jy wel gedoen het? Want ons gaan ons probeer, definitief. Ons gaan dit nie altyd alles reg doen. Ons kan sy liefde ken. Ons kan nou ook lief hê, omdat God ons eerste lief gehad het. Nee, hier is die toets. No? Ek nou almal wat ek hier voor my sien lief. Nou nie lief nie toe. Maar ek kan nou probeer en sê ja. Want hulle is almal deur God gemaak en hy het hulle lief en ek het God lief. Dan moet ek hulle lief hê. Ek het nie 'n keuse nie. Jy is kind van God. Want hy het jou gemaak. Atoom vir atoom. Hy het jou selfs meer lief as jou aardse pa. Ek het nou nie meer 'n aardse pa nie. Weet nie wie van julle, seker baie het nie meer aardse pa nie, maar kom ons vind ons vreugde daarin, dat ons het 'n pa, wat vir ons baie lief is. Die Herder versorg jou. Hy het jou gehelp en beskerm vanaf die dag van jou geboorte. Die Here omhels jou. Hy vertroetel jou soos sy oogappel. En ken jou op jou naam. Ek is jou goedgesind. Jo, hierdie goed wat ek nou lees, is so groot. Kan ons alles invat as dit so op een slag kom? Ek wonder net, want ek sukkel daarmee, ek het al hoeveel dae gesukkel daarmee, om dit werklik te verstaan. Maar hier sit ons, en ons Vader, is vir ons almal so lief, en ken ons so goed, het ons by die naam genoem, het ons gevorm, het vir ons bepaal wat ons gaan wees op hierdie aarde, ons doel en ons plek. Hy het jou gehelp en beskerm vanaf die dag van jou geboorte. Die Here omhels jou. Hy vertroetel jou. Jy is sy oogappel. Ek ken jou op jou naam. Ek is jou goedgesind. Ek gaan elke gawe, elke volmaakte
geskenk kom van bo. Hy het vir jou gegee wat jou hart begeer. Gelukkig het ek nie Maserati begeer. Ek was maar tevrede met 'n Fordie. En hy ry so lekker. Ek het jou op die naam genoem. Ek het jou op jou naam. Ek is jou goedgesind. Ek gaan elke volmaakte geskenk kom van bo. Hy het vir jou gegee wat jou hart begeer. Hy is magtig om oneindig meer te doen as wat jy kan dink of kan bid. Sy arms is altyd onder jou. Die Here sorg vir die hele liggaam. Ja, hier is nou 'n hele paar ou mense hier so vanaand. Julle kan saam met my verstaan en voel as hy sê sy arm is altyd onder jou. Wonderlik is dit nie om te weet dat hy so lief is vir ons ou mense. Dat hy dra ons van dag tot dag. Nie dat die jonges nie gedra word nie, moet nou nie jaloers raak nie. Maar julle het selfs nog baie krag. As jy nou as tieners voor my staan, dan voel ek amper soos Goliat wat hier so by my staan, maar 'n mooi Goliat, nie 'n bekleierige een. Die Here is daar vir jou. Hy bemoedig en versterk jou. Hy ontferm oor jou. Hy gee uitkoms. Hy help jou in allerlei moeilikhede. Hy maak jou bekwaam om ander dinge te doen. Hoor net hierdie klomp beloftes. Hy red jou uit jou benoudhede. Hy dra jou in sy arms soos 'n herder sy lammetjie. Hy droog al die trane af van jou oë. Jo. Wil julle hê ek moet maar aanhou sê hoe goed hy is? Of moet ek nou ophou? Al wat ek weet is, as ek het nou vir julle gesê het en gelees het, dan julle dit gehoor. Dan kan julle begin jubel en juig in die Here wat julle Vader is. Hy het jou nie, hy het nie jou oortredinge teen jou, hy hou nie jou oortredinge teen jou nie. Die liefde hou nie boek nie van kwaad nie. En God is mos liefde. Is dit nie mooi nie? Is dit nie mooi nie? As ons nou kyk, as ons nou dit sê en ons dink nou aan Dawid. En ons dink aan Saulus. So hy nou rondgegaan het en die Christene doodgemaak het. Totdat God gesê het, genoeg is genoeg. Toe slaat hy hom met 'n lig uit die hemel uit, op die grond. En daar is hy blind. Hy is nou op pad Damaskus toe. En daar word Saulus Paulus. En kyk net die man wat Paulus was. 'n man na God se hart. En kyk maar vir Dawid. Kyk wat die tyd van Dawid geseën, ten spyte van al die dramas wat hy gehad het, later. Het God vir hom geseën, dat uit daardie stand van Dawid,
het die Messias gekom. Daar die Here toe om jou spesiaal te laat voel. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. God wil daar wees vir jou. Jy moet hom toelaat. Satan sal probeer dit keer, verseker hy sal. Maar hy gaan dit nie reg kry nie, hy is verslaan. Dit is nie 'n karaktertrek nie. Dit is sy wese, God se liefde. As hy dan nie sy liefde op jou kan uitstort nie, op wie dan? Hy wil dit uitstort op elkeen van ons wat hier is vanaand. Hy wil ons vir dit geniet. Wat sê Sefanja 3 vers 17? Die Here jou God is by jou. Hy, die kruisman wat jou red. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stil tevrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. Broer en suster, hoor julle wat sê Sefanja? Hoe voel God oor ons? Het ons mooi gehoor, moet ek dit weer lees? Of het julle het mooi gehoor? Dit is so groot. Ek gaan dit weer lees, is net 'n paar reeltjies. Sefanja 3:17. Die Here jou God is by jou. Hoor daar, hy is hier by ons, met ons. Hy, die kruisman wat jou red, hy beklei en veg vir jou teen Satan. Hy is vol vreugde oor jou. Jo. Hy verbly hom oor jou. Hy is stil tevrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. Pastoor, is dit nie groot? Dit is vreeslik groot. Maar nou is daar net een ding wat belangrik is. Is ek nog ek? Of is ek is? Ek is die weg. Ek is die waarheid. En ek is die lewe. Dis wat hy van ons vra. Soos ek nou nog gelees het. Hierdie groen Bybel sê dit net 'n bietjie anders. Maar dit is dieselfde ding. Dis wat hy van ons verwag, wat hy by ons soek, dat ons dit sal wees, wat hy wil hê ek moet wees. As die wêreld van ons vra, wie het jou gestuur? Ek is het my gestuur. Die Almagtige. As ons gekonfronteer word in die lewe, ek is by ons. Ek is met jou al die dae van jou lewe. Ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Ons het gehoor hierso, hy omvou ons met sy arm van liefde.
hierdie paar woorde wat julle vanaand gehoor het, vir julle bemoedig en versterk. Ek is 'n besonderse mens, want God sê dit, nie ek nie. Vat jou ek is en gebruik dit. In hierdie wêreld, waar daar so baie is, wat nie weet wat hulle en wie hulle is. Hulle het ons nodig. Gaan uit en gaan verkondig die evangelie aan al die nasies. Ek noem julle nou nie meer my disippels nie. Ek noem julle nou my broers. Gaan uit en gaan werk met mense en maak hulle disippels. Dis die opdrag. As jy 2 voete gekry, en 2 hande en 'n mond, gaan ons dit gebruik. En hierdie gemeente bou tot 'n gemeente wat hierdie gebouetjie myle te klein gaan wees. Amen. Hier is so 'n groot nood en behoefte in hierdie gemeenskap. En ek sluit nou Port Nolloth en Macdonald's Bay in. Ons groot nood. Kom ons sê vir die Vader, dankie vir al die beloftes. Dankie dat ons dit nie nodig het om dit self te doen nie. Dat ons net gehoorsaam moet wees. Soos Abraham gehoorsaam was. Hy het gewag en hy het gewerk totdat die dinge gebeur het. Jesus, jy het elkeen gesien vanaand wat hier is. En elkeen sy hart geken, terwyl die woord tot hulle gekom het. Kom God Heilige Gees, kom in, laat daardie saad wat geval het in daai harte, kragtig groei, en baie vrug sal dra, sodat baie gevoed kan word, Vader, en versterk kan word. Dankie, Vader, vir hierdie aand, en dankie, Vader, dat ons kan bid vir die aande wat nog kom, dat U seën en leiding by elkeen sal wees, en sal bly. Ek bid dit in die heilige, almagtige naam. Die naam wat alle mag het in die hemel en op aarde. Die naam van Jesus, ons verlosser en ons koning. Amen. As ons dit gaan vanaand ook nog lekker sing, ons is 'n bietjie vergeet om te sing. En maar ons kan ons maar na die tyd ook sing. En môre aan gaan Dion Snyders vir ons bedien met die woord. Dion het ook baie ervaring met sendingwerk vir jare wat hy dit gedoen het. So ons is eintlik opgewonde om ook vir Dion te luister. En ons kom met 'n lekker verwagting op. Ons gaan gevul wees hierdie week. Die Gees gaan lekker tot ons spreek. Pastoor, ek wil net noem, ek weet nie wie in hulle Bybels gekyk het terwyl daar vir ons gelees is nie.
Maar ek het spesifiek gekyk, want ek het as kind laas eintlik vir Sefanja gelees. Ek het nog nie veel in hom gelees nie. Maar toe kon dit gee Sefanja 3 vers 17. Hy het nou net die ander vertaling. Is dit of die Here met my, Davida, praat. Die Here jou God is by jou. En ja, wat verlossing skenk. Is dit nie wonderlik? My help wat verlossing skenk. Hy verheug hom oor jou met blydskap. Hy swyg in sy liefde. Hy juig oor jou met jubel. Ek wil net vanaand vir almal sê, ons is so bevoorreg om koningkinders te wees. Ons is baie bevoorreg, dankie Here. Here, in goeie tye is U goed, maar Here, in slegte tye is U net so goed. Dankie dat ons vanaand hier by mekaar kom. Amen. Kom ons sing lekker. Ons moet dan ons voorsangers hierso. Kom ons sing en kry lekker warm vanaand nog. Kom loof die Heer, alle knegte van die Heer, wat straks in die huis van die Heere staan. Hef op julle handen na die heiligdom, en loof die julle stemme op. How great is our God, how great is His name, He's the only one who's ever the same. He rolled back the water of the mighty Red Sea and said, I'll lead you. Put your trust in me. How great is our God.
so diep uithaal. Dankie dat U ons kom sê hoe groot is ons, want ons is na U beeld geskape. Dankie Here vir hom Koen wat die woord gebring het. Dankie dat ons U naam kon verheerlik het na die tyd, Here, want U is God en U is groot. Gaan met ons verder deur hierdie dag, nag, Here, hoe te bewaai vir ons en bring ons op die bestemde tyd weer terug. U naam sal wil. Amen. Amen. Môre aand dieselfde 6:00 dan luister ons vir Dion wat sy woord bring hy vir ons. Amen. Baie dankie vir elkeen se opkoms. Ons trotseer die koue, maar dis ek moet te werk. Ek wil net vir elkeen van julle sê dat ek het vandag so in my hart 'n woord gekry dat ons gaan in hierdie week iets beleef wat ons nog nie gesien het of nog nie gehoor het. Amen. Madness.